Hallo en baie welkom. Vandag kyk ons 'n bietjie dieper na 'n spesifieke deel van Tokio, die Ebara-distrik. Wel, dis nou deel van Shinagawa. Dis reg, ja. Ons het so 'n paar interessante bronne hier. Historiese notas, blogs van mense wat daar gaan stap het, selfs ou fotos. Eilik. Die idee is om saam so 'n bietjie die stories en die verborgde plekkies van hierdie area te ontdek. Dis nogal 'n plek met 'n interessante mengsel, né? Ou charme en moderne gerief. Absoluut. En dis goed om te onthou, die Ibara waarna ons vandag kyk, was deel van 'n baie groter distrik, Ibara-gun. Regtig. Ja, en die naam self, Ibara, het dalk 'n baie ou oorsprong, moontlik van Egoma, dis nou perilla in Afrikaans. Die plant. Die plant, ja. Miskien was daar baie van daai velde gewees lank terug. Dit skep dadelik daai prentjie, né? Van platteland na stad. Ja, dis nogal 'n transformasie. As jy dink dit was eers 'n dorpie, Hiratsuka, bekend vir bamboeslote van alle dinge. En toe kom die verandering, was dit hoofsaaklik die spoorlyne. Ek sien hier die Umachi en Ikegami lyne in die 1920s. Ja, die spoorlyne was krities. Dit het alles oopgemaak. Maar die groot Kanto-aardbewing in 1923, dit het ook 'n massiewe rol gespeel. Hoe so? Wel, baie mense het uit die verwoeste middelstad getrek, hierheen. So die bevolking het vinnig gegroei, ontwikkeling het versnel. Ek sien. En dit het gelei tot die stigting van Ebara-dorp. Ja, 1927 en toe Ebara-wijk in 32. Voor dit later in 47 deel geword het van Shinagawa, soos ons dit nou ken. Sjoe. Maar die geskiedenis gaan selfs verder terug. Dink aan die Hataoka, Hachiman, heiligdom, naby Hatanodai-stasie. Ja. Die legende sê mos Minamoto no Yorinobu, 'n bekende kruier uit die 11de eeu, het daar kamp opgeslaan. Regter, so lank terug. Jep. En die naam Hatanodai-vlagjuwel kom glo van sy stam se wit vla, die Hatta. Wow, dit gee die plek skielik 'n heel ander gevoel. Dis nie net 20ste eeuse ontwikkeling nie. Glad nie. Dis la op la van geskiedenis. En selfs die Ibara-machi-stasie self, né? Die ou foto's wys interessante goed. Treine met houtvloere, kan jy dit glo? Die 2450 reeks? Wragtig. Dit klink so anders. Ja. En die 6000 reeks, die ekonomiese treine? Ek sien selfs 'n foto met so 'n klein Daihatsu midget bakkie. Ja, daai ikoniese driewiel dingetjies. Presies. En mense onthou blykbaar nog die ou busrotonde by die stasie. Busse moes agteruit indruk om te draai. Ag nee, met kondukteurs wat help stuur? Dis wat die bron sê, ja. Sjoe, dis moeilik om jou voor te stel vandag. Definitief. En daai naoorlogse tyd was ook so vormend. Kyk na Masashi Koyama net langsaan. Die Palm winkelsentrum. Presies. Vandag is dit die langste onderdak-arkade in Tokio, né? Ja, Maar dit het ontstaan uit 'n swart mark, letterlik na die oorlog. Is nogal 'n simbool van herlewing. van hoe mense maar aangaan en ophou. Ja, daai veerkragtigheid. Maar daar is ook die skadukant. Ek lees van winkeliers van hier wat deel was van die Manchurië pioniergroep. Ja, en hulle het ongelooflike swaar kry beleef. Dis belangrik om daai stories ook te onthou. Vooruitgang is selde eenvoudig. Nee, dis waar. En daai gees, daai daaglikse lewe, dit voel mens nog steeds as jy daar stap, dink ek. In die ou winkelstrate, die Shotengai. Ja, soos Ebara-machi, Shotengai, of Togoshi-ginza. Togoshi-ginza. Was dit nie een van die eerste strate in Tokio wat homself 'n ginza genoem het nie? Dis hy, ja. Gebou oor die ou Tachayai rivier, wat toe toegegooi is. Dit het daai lekker, besige, bietjie deurmekaar gevoel, gocha-gocha, soos hulle sê. Ja, ek hou van daai woord, gocha-gocha. En dis juis in die systraties, né? Daai smal steggies, die Yokocho, name Ibara-machi-stasie. Met die piepklein kroegies, die izakaya. Ja, en plekkies soos die ou Koriori Sampai. Dit voel of tyd daar stil gestaan het. Dis waar die karakter lê, ja. En nog iets wat mense miskyk is die Ankyo, die bedekte riviere. Soos die Tachiai waaroor Togoshi-ginza gebou is. Presies. Die rivier is nou meestal ondergronds, maar bo-op, waar die rivier was, is daar nou dikwels 'n groen wandelpad. Dis slim. Ja, dis wonderlik. Jy kry speelplekke, bankies, mense het selfs klein tuintjies daar. Dis 'n oulike manier hoe die stad ou infrastruktuur hergebruik, sommer 'n stedelike oase. En jy noem ook straatkuns.
Ja, onder die spoorlyn naby Hatanodai, nog so 'n onverwagte klein juweel. OK, so buite die winkelstrate en die rivierpaadjies, wat is nog op die radar? Ek sien hier iets van die Epara-Kintohira heiligdom. Ja, Kompirasama, gewild vir besigheidsgeluk glo ek. En die Mayadera-tempel? Met 'n jaarlikse blomfees en 'n ou standbeeld van koningin Maya, Boeddha se ma. Nog 'n historiese laagie. En dis interessant. Een bron noem spesifiek Nepalese restaurante, so die area is steeds aan die ontwikkel, besig om nuwe invloede op te neem. Natuurlik. Dis nie 'n museum nie, dis 'n lewende buurt. Stil woonstrate en besige markte, ou heiligdomme en moderne eetplekke, alles langs mekaar. Dis 'n komplekse prentjie. So, as ons dit alles saamvat, wat is die kern van Epara vir jou? Dit voel soos 'n plek waar jy letterlik deur lae geskiedenis stap. Presies. Van daai egos van kruiers deur die 20ste eeu se groei en trauma tot vandag se diverse gemeenskap. Dis alles sigbaar as jy net mooi kyk. Absoluut. En dit laat 'n mens dink, nê? Vir jou wat luister, hoeveel ander woonbuurte wat jy dink gewoon is, of dit nou in Tokio is of hier in jou eie stad, skuil sulke ryk stories net onder die oppervlak. Ja, goeie vraag. Watter leidrade sien jy dalk elke dag? 'n Ou winkel se naam wat vreemd klink, 'n snaakse draai in 'n pad, 'n klein altaartjie op 'n hoek. Kan dit dalk vir jou die deur oopmaak na geskiedenis waarvan jy niks geweet het nie? Iets om oor te wonder volgende keer as jy rondstap.